Baie keer wonder ons, hoe weet ek ek moet voortgaan met 'n sekere projek? Hoe weet ek ek staan by 'n put van belofte? Hoe weet ek dat hierdie ding wat oor my lewe gekom het van die Here af is? En hier is die Isak beginsel so belangrik. Die Isak beginsel gaan oor die bevestiging van vrede. So hier kom die vyand Abimelek en hulle onderhandel vir vrede. Hoe weet ek 'n ding is van die Here af of ek het nodig om in daai deur in te stap wat vir my oopgegaan het? Vrede is altyd die bevestiger. Vrede is altyd die ding wat vir my sê, maar hierdie is van die Here af, of van die ander kant, daar's 'n onderhandeling van die vyand met die Here besig in die agtergrond, want hy raak bang vir dit wat die Here deur my gaan doen. As ek nie vrede het oor iets nie, ek het worsteling op worsteling op worsteling, is dit of 'n teken dat hierdie nie van God af is nie, of dis 'n teken dat ek nog nie genoeg aanbid het nie.